vir my, om vanaand hier te wees. En eintlik het ek 'n grap gemaak met Kobus. Die volgende oomblik sien ek maar my naam is op die advertensie, so kan ek dit nie terugtrek nie. Want hy het so 'n hele lys gegee. Toe sê hy, wil jy ook praat? Sê ek, ja, sure, en ek lag daaroor, en ja, sure, hier is ek. So, en ja, sure, nou gaan julle dit maar kry, op die sure mic. Okay. Nou, die rol van die man en sy bediening, daar's mos 'n hele paar fasette, nou ek gaan net so intro gee, ek nie. Is hy die provider? Dis wat hy eerste geleer het, to dress the garden. So koop asseblief vir jou vroue 'n rok, jy het mos geleer na die garden, to dress the garden. Hy's 'n protector, hy's 'n teacher, hy's 'n priest, hy's 'n prophet, hy's 'n king, hy's 'n lover. Thanks. Nou, ek wil eerstens sê, ek het baie groot respek en agting vir 'n man. Ek het al baie keer, nou, ek is bevoorreg, my man hou baie van BMW's, en of ons kos dit in die huis of nie, hy sal 'n BMW ry. Maar dan kry ek nou meeste van die kere die geleentheid om met die BMW te ry. Jy weet ons vrouens is meer as oorwinnaars. En dan baie kere het ek my alself gekry dat ek huil oor ek as 'n vrou in hierdie mooi kar ry en die langs my stop 'n man in 'n ou karretjie. So dis die respek wat ek het. Ek sal graag wil hê dat julle almal die beste sal hê. En die beste sal wees. So met 'n nederige gesindheid, maar tong in die kies, praat ek met julle vanaand. Ek het baie respek vir julle. En dan wil ek net sê, al ons vrouens weet, julle is die baas. Ons weet dit. Maar julle moet onthou, ons is Nuwe Testamentiese vrouens. Ons is cheeky. En ons gaan jou challenge. Onthou julle vir Rebecca, toe die ou by die put kom, toe sê hy vir hy, soek 'n bietjie water. Toe gaan sy daai 90 trappies af, sy gaan skep vir hom water, sy kom op, sy ken hierdie ou nie eers nie. Sy vat die water, sy gooi dit in haar hand en laat hy uit haar hand uit drink. Toe sê sy vir hom, kan ek vir jou kamele ook gee? Wat doen die Nuwe Testamentiese vrou? Jesus sit daar by die put, hy kom, hy vra vir haar water. Hy sê vir hom, Jemma, hoe praat jy wat 'n Jood is met my? Wat 'n Samaritaan is? Maar gelukkig te gee hy vir haar water. So nou hoef ons nie vir julle water te gee nie, julle gee vir ons. Ja. So die Nuwe Testamentiese vrouens is cheeky, ons is geletterd, ons is vol kennis, ons is entoesiasties, ons is energiek. Soos ek gesê het, ons gaan jou challenge. En jy, meneer, sal moet bybly by die vooruitgang van die lewe en die nuwe eise wat dit meebring. So moenie in jou ou tydse tradisies, my pa het so gemaak, die lewe verander, hoor, en jou vrou verander, sy hardloop voor jou uit, dan bring dit groot probleme in die huis. Jy moet voorhardloop. Jy moet energie wees. Jy moet ingelig wees. Jy moet weet wat aangaan. Nou, sonder ons vroue is julle lewe maar baie boring. Dis die waarheid. Amen. Amen. Even in paradise, it was not that nice without a wife. Even God het gesien, dit is nie goed, dat 'n man nie 'n vrou het nie.
Peet. En dat hy alleen is nie. Toe maak hy vir hom 'n companion. Die Bybel sê, he made him a front part. Dis mooi, né? So, meneer, jy kan nie jou vrou se meubelstuk hanteer nie. She is your front part. She is in your face all the time. So moenie haar ignoreer nie, Johan. She's gonna be in your face all the time. Dis hoe God haar geskaap het. En jy het mos daar in die tuin gehuil oor haar. So jy soek haar hier in jou face. Nou, dat is een ding wat ons vrouens soek. Julle veroorsaak dit, oor ons dit soek. Ons soek 'n man van God. Ons soek 'n man wat sy man kan staan en kan sê, so sê die Here. Ek sê baie keer vir my man, as jy nie jou bediening respekteer nie, wil ek jou ook nie hê nie. Hoe lief ek ook al vir jou mag wees. Ek en die meeste vrouens, onthou ek het nou al 34 jaar ondervindings van vrouens wat by my kom kla oor julle. So ek weet presies wat julle doen en nie doen. So ons soek manne wat hulle roeping treasure. Nie dit verag en vertrap vir 'n drank of 'n ander vrou vir borreltjie bier of vir lekker jol nie. Ons soek manne wat hulle roeping treasure. Vrouens soek manne wat in 'n verhouding met God staan. Daar is niks so lekker, en julle kan my kinders agter my rug gaan vra, daar's niks so lekker, soos as hulle pa in die oggend, of wanneer ook al bid. Jy slaap so lekker. Jou vrou wil jou hoor bid. Moenie skaam wees nie, sy wil dit hoor. So as jy nie daai vrymoedigheid in daai verhouding het nie, dan vra ek vanaand vir jou, kry daai verhouding. Sy gaan nie jou gebed afluister nie. Sy gaan net daai in daai vrede en in daai kalmte. Alicia van sy baie klein was, as haar pa bid, dan gaan kruip sy onder hom in. Dan lê sy daar, of maak nie saak watter tyd van die nag nie, dan lê sy daar by hom. Van daai geef jou sekuriteit. Want as my man met God praat, dan weet hy mos wat die toekoms inhou. En dit gee vir jou vrou sekuriteit. Nie jou polis nie, sy gaan dalk gif in jou tee gooi vir daai polis nie. Hy is nie haar sekuriteit nie. Vroue soek manne wat kan sê, so sê God. Hy hoor, wat moet ons in elke krisis doen? Ja, sy gaan ook baie keer vir jou sê, die Here het vir my dit gesê, of the Lord told me that, of ek het dit gedroom. So moet daar ook nie verag vir dit nie. Ons soek manne wat bedienaars is van die verborgenhede van Jahwe. Manne, julle is die teachers in die huis. Ja, Mike, jy sê nou gou ja. Jy moet die skool aanbied. Nie Martin nie. Hulle sê kinders is baie slimmer as hulle pa hulle leer. Amen. Ek gaan daai vir die vrouens ook sê, hoor. En hulle sê kinders leer verbal skills by hulle pa. So as jou vrou so bekkig is en so baie praat, sy het dit by haar pa geleer. Was hein, bly met hom. Waar 'n pa nie aktief in die huis betrokke is nie. En ek wil sê vandag in ons in Suid-Afrika, wil ek dan sê, is 99% van die paas nie in die huise betrokke nie. Sielkundiges wat toetse gedoen het, sê,
waar pa nie in die huis betrokke is nie, daar sal die kinders altyd verkeerde goed doen. Ja. Weet, hulle sal steel, drugs, alles wat illegal is, doen die kinders, waar die pa nie aktief betrokke is. So pa, ek vra vir jou, daai is jou bedieningsveld. Jy kan nie op by die kerk kom, halleluja, raise halleluja in the presence of my enemy, maar my kind weet nie eers wie ek is nie. Hê 'n verhouding met jou kind. Wees aktief in jou huis betrokke. Moenie laat die ma alles uitsorg nie. Ja. Sy mors dit op, hoor. Want sy is 'n emotional wese. So dan maak jy hierdie emotional kinders groot. Hier is sommer Pasella, mooi skrifgie wat ek vanoggend gesien het. In Esegiel. Hy sê, 'n pa kan sorg dat dit met sy huis goed gaan. Deur sy first fruits te gee. En dis nie jou tiende nie. Dis jou first fruit. Ek weet hulle praat nie baie van dit in die kerk nie. Maar dit is daai, as jou eerste skapie wat gebore is, daai een is die Here se. Dan sal jou huis geseënd wees. Daai eerste pakkie chips wat jy by jou mobile unit verkoop het, daai geld is die Here se. Daai eerste kind wat gebore is, daai een is die Here se. Hy kan nie ander goed gaan doen nie. Dan sal jou huis geseën wees. En dan sê hy ook, as jy mooi na jou ouers omsien, dan sal jou huis geseën wees. So pastoor, jy moet maar mooi na ouma kyk, dat ons geseën kan wees. Nou die volgende ding gaan ek vir jou sê, want ek sukkel al jare met dit. Moenie jaloers wees op jou vrou se verhouding met God nie. Dan vir pyjamas om kerk toe gaan. Sy is nie op 'n ander man verlief nie, sy is op God verlief. Wees bly daarvoor. So ek help julle nou baie, hoor. Nou nie fights in die huis nie, los haar maar. Hy gaan vir julle baie peace in die huis bring as sy op die Here verlief is. Nou sê ek, moenie jaloers wees op haar nie. Want daar's een ding, en daai met julle in julle harte knoop, dat julle nooit weer onsekerheid sal hê oor dit nie. 'n Vrou se begeerte is na haar man. Vrouens begeer nie mooi rokke en mooi karre en allerhande lipstiek en daai goed nie. Sy soek vir jou. Maar omdat jy nie daar is, nou gaan koop sy lipstiek om jou te spyt, sy spend al jou geld. Hoor julle wat ek sê? 'n Vrou soek vir jou. Nie jou picture daar op die bed nie, vir jou. Sy wil jou teenwoordigheid ervaar. En ek wou eintlik vir julle 'n liedjie gespeel het van Norah Jones, wat Yuri een keer vir my gestuur het, en so mooi. En van Kobus my gevra het, is dit wat in my hart was. Please, love me. Dis al wat vrouens vra. Jou vrou, nie ander vrouens nie, jou vrou. As jy nog nie een het nie, kan jy by die ander kyk. Maar jou vrou. Jou vrou. Sy soek dat jy vir haar lief sal wees. As jy nie weet wat liefde is nie. Dit is daai vat aan haar. Sê vir haar mooi woorde. Kyk in haar oë. Sy wil nie eens rose hê nie, hoor. Daai maak nie saak. As jy dit bring is 'n bonus. Maar as jy dit bring en jy is nie daar waar jy aan haar vat en vir haar kyk en teenwoordig is en sy kan voel, maar hier's die liefde, laat ek vir die regte man kyk.
of jy vir my. Ja. As sy dit nie kan ervaar nie, dan gaan sy stukkie vir stukkie dood en sy gee vir jou al jou hel. 'n Vrou wil lief gehê word. Jou vrou soek vir jou. So please, love her. As jy nie weet wat liefde is nie, gaan maak 'n studie van wat liefde is. En nou wil ek ook dit sê, party mans dink as hulle elke dag werk toe gaan en hy bring geld in die huis, dis liefde. Dit is nie liefde nie. Liefde is daai fisiese kontak. Daai wat sy jou counterpart is, jou frontpart. Daai closeness. Daai intimiteit. En dan wil ek hier sê, vrouens is nie porseleinpoppies nie. So jy sit dan nie in 'n glaskassie nie. Vrouens is ook sexual beings. Hulle huil baie by my man, by my. Jy doen niks. Jy is gevrek. Ek weet nie wie jy nie, maar jy. Onthou, Spreuke sê, daar's 4 goed wat die aarde laat bewe. En een van hulle is wanneer 'n vrou liefde vind. Dink ek in Suid-Afrika gebeur dit nie baie nie, want ons het nie baie aardbewings nie. So meneer, as jy vir jou vrou daai liefde laat ervaar, is daar aardbewe wat plaasvind. Daar's een ding wat ek in al die jare nie kan verstaan nie. Is hoe 'n man die vrou wat hy vir homself gekies het. Hy het gesê, van almal is jy die een wat ek wil hê. Maar dan na 3 of 4 jaar sal hy vir haar so sleg sê dat die see haar nie kan afwas nie. Daai verstaan ek. Verstaan julle dit? Doen jy dit? Ek hoop nie so nie. As jy dit doen, moet jy jou bekeer vanaand. Want daai het God vir jou gegee om te treasure en om lief te hê en om die aarde te laat bewe met dit wat jy haar laat voel. So moenie jou vrou sleg sê en haar laat voel of sy 'n stuk gemors is nie. Nee, please, love her. Love her. Jou vrou is jou eerste area van bediening naas God. En dan sê hy mos daarso, wat is dit in Petrus, van Efesiërs, sê hy, jy moet vir haar lief wees soos wat Christus vir die gemeente was. And he was willing to sacrifice everything for her. Ek het dit pastoor 'n groot fight gehad, maar nie soos om mekaar te verskeer nie, meer van hartseer en van nie liefde voel en dit nie, so ons praat nou oor hierdie storie. En daai dag, toe staan hy voor my, toe sê Hanna, as jy nou vir my sê, ek moet die bediening los, dan los ek dit nou. Maar ek is nie bereid om vir jou te verloor. Kan julle sien? He was willing to sacrifice everything. Want as hy nie meer in die bediening is, het nie meer werk nie, het nie meer hy BMW nie, ek wil of hy nog vir my gaan nie. Ja, hy het nie BMW gehad, ek moet gekry nie. Jou vrou se well-being is nommer 1 vir jou. So jy moet kyk, laat dit met jou vrou goed gaan.
En daar kan ek ook sê van my man, hy sê altyd, Hanna, jy werk te hard. My ma sê, Hanna, jy bring dit oor jouself. Maar my man sê, jy werk te hard, jy moet 'n bietjie rus. Jy gaan nie nou nie, dit en dat en dat. So, jou vrou se well-being hang van jou af. Kyk mooi na haar, soos jy na jouself kyk. En ek het nou vir die vrouens ook met hulle gepraat en vir hulle gesê, hulle moet kyk, hulle mans moet mooi lyk. So as jy nie vir jouself omgee nie, dan gaan jy ook nie vir jou vrou omgee nie. So jy moet begin om vir jouself om te gee. So praat maar met jouself daar in die spieël, sê, ai, maar jy mag nie praat nie, hoor. Ai, maar jy is te mooi. En jy is fantasties. Want as jy dit nie vir jouself kan sê, dan gaan jy dit nie vir jou vrou kan sê nie. Jullie verstaan, hoor. Vroue soek 'n man soos Christus. 'n man, wat sê Psalm, hy sê die bruidegom ryk soos aloe en myrrh en cassia. So 'n man moet lekker ryk. So hou op met hierdie ou tydse stories van ons sit nie perfume aan nie, net my natural perfume. Ek sê vir jou daai natural perfume stink. Want partykeer nie ek op plantjies staan, dan ryk ek het ook. My ma sê julle ryk soos bokke. So koop maar vir jou duur perfume. Hy gaan 3-4, ek weet perfumes baie duur, dis oor R1000 vir 'n botteltjie, maar hy gaan so 3-4 maande hou. En jy gaan sien, sy gaan jou baie meer soen. Dis 'n tannie gewees altyd sê, nee pastoor, moenie my druk nie, want jou perfume bly aan my tot 'n ander dag môre. Maar môre dan kom sy maar weer vir 'n drukkie. Dan die ry. 'n vrou soek 'n saggeaarde, maar ferm man. Sy soek nie daai kwaai, militaristiese ou, staan op aandag. Salueer my voor ek by die deur uitgaan. Nee, jy kry sulke mans, hoor. Maar sy soek ook nie 'n papperd nie. So hy moet sag wees en hy moet mooi met die kinders en met haar praat, maar hy moet ferm wees. As hy nou gepraat het, dan weet ons, julle het gepraat. Onthou, ek sê ons gaan julle challenge, maar ons weet julle is die baas. 'n vrou soek 'n man soos Christus. And the Bible says he was anointed with the oil of gladness above his fellow men. Vrouens hou van die ouens. Hierdie ou knorpotte, dit is nie lekker nie, hoor. Regtig. En hier wil ek nou, ek wil ernstig praat oor dit. As ek aan die mans dink toe ek 'n kind was almal hierdie dikbekke. Daar is nie 'n woord wat andersins kan gebruik. En baie van julle lyk ook so. Altyd dikbek, te bang om te smile. Ek sê vir jou vrou hou van daai funny side of you. Julle kan maar gaan kyk maar op die dating websites. As hulle vir die vrouens vra wat soek hulle in 'n man, sê sy moet snaaks wees. Maar onthou, jy kan nie net snaaks wees nie, met vry ook. Want ek dink baie keer hierdie van die ouens, hierdie comedians, hoe vry sy vrou met hom, weet nie hoe kras het. Vrouens hou ook van mans. Ek gaan nou die Engelse uitdrukking gebruik, wat in touch is met hulle feelings. Sy moet kan sien as jou pa dood is, maar jy kan huil. Of as die kind het 3 gedruk het, dat jy kan opspring en skree. Of as die gees van die Here in die kerk beweeg, kan jy huil. Vrouens hou van sulke mans. Het julle al gesien dat vrouens baie lekker
vriende kan wees met homosexual mans. Want hulle is in touch met hulle feelings, hulle laat dit toe. Sy is nou nie verlief op hom of ook in daai, dis net oor hulle in touch is met hulle feelings, want vrouens is mos emosionele wesens en hulle reageer op dit wat hulle voel. Nou, vanaand wil ek mooi vra. Kom ons los ons grootmanskap en ons trots. En ons sorteer ons gevoelens uit. Or we allow our feelings. As jy hartseer voel, dan kan jy mos maar hartseer voel. Ek weet my kinders as hulle pa hier in die kerk hulle is hysteries. Dan hulle almal. En hulle is mos goed vir jou, al die negatiewe wat noem jy dit? Ek weet nie, maar iets huil jy uit. Negatiewe goed. Goed wat kanker veroorsaak en daai goed. Het jy dit geweet? So ek wil mooi vra, kom ons sorteer ons gevoelens uit en ons laat toe, dat ons ook 'n emosionele wese is. Baie van julle sit hier, en is dit wat daar by die huis en is kwaad, oordat jy so graag liefgehê wil word. Maar as die huis is te besig, die kinders in die ma so en jy's een kant, ek vra jammer vir dit vir vandag. Of jy het groot geword unloved. Ek van my kant af sê ek is jammer daarvoor. We gaan sien iemand of gaan sien God. Hy sê, kom laat ons die saak uitmaak. Kom sit jy by my en ek en jy praat oor hierdie saak. Hoekom jy so voel. Want langer kan ons dit nie meer hier binne inhou nie, want ek gaan nou vir julle statistieke gee van die gevare om daai emosies so te onderdruk. Want wat dan gebeur is, die eerste ding wat van jou besit neem, as jy jou gevoelens onderdruk, is depressie. Ja. Nou sê mense, dit is die siekte van die tyd, maar eintlik is dit omdat ons nie met ons emosies deel nie. Ons laat nie ons emosies toe nie. Die tweede ding wat gebeur, as jou emosies so onderdruk, is woede. Nou, ons almal het al gevoel, ek gaan jou vermoor, maar ek praat van daai erge woede wat binne in jou is. So ek wil mooi vra, manne, kom ons deel met daai emosies van die verlede, of dit dalk nou die dag gebeur, wat jy voel nie loved nie, jy voel alleen. Want weet jy wat, daai goed hou vir jou terug, van jou volle potentiaal. En miskien moet ons eendag 'n diens hou waar ons vir almal bid, vir genesing van die emotions. As jy depressie het, omdat jy jou gevoelens onderdruk. Dis van 'n mans net begin drink en drink. Hy sit daar by die TV, hy drink die een bier. Hy kyk vir niemand nie, hy change net channels. Of nie, hy change dit nie, bly op sport. Dat iemand net aan hy channel, aan hy control vat, nee. Maar julle kan in control wees, as julle loop, dan kyk ons wat ons wil. Maar dit veroorsaak dat jy begin drink. Nou, party drink drank, ander drink ander goedjies. Jy weet wat. Hulle sê, as gevolg van hierdie onderdrukking van gevoelens, is daar baie meer mans wat ADHD is dan vrouens. So ADHD is nie iets om oor te brag nie, dis oor jou gevoelens onderdruk. Nou as jy irritated all the time. As iemand net hulle voete te lank klap, dan wil jy hulle klap. Maar dis eintlik omdat daar onderdrukte emosies is met wat jy nog nooit gedeel het nie. 30% meer mans quit onder pressure as vrouens. Omdat hulle nie deel met hulle emotions nie. So, as jy gedeel het toe jy 'n tiener was met jou emotions,
dan sal jy die skool klaargemaak en nie gekoot het. Ek sê, ek gaan nie in die universiteit, it's too much pressure. 4 keer meer mans pleeg selfmoord as vrouens in Suid-Afrika. Nou wanneer, ek het gesê, daar's 2 goed, daar's woede en daar's depressie. Woede is die ander faset van onderdrukte emosies, want naderhand is jy nou kwaad oor alles. En op wie haal die mans dit die meeste uit? Hulle vrouens. En dis ongelukkig die statistiek. 50%, hulle het so mans vraag gevra, en dit was oor 1000 mans wat hulle gevra het. 50% van daai mans, Suid-Afrikaanse mans, nie oorseese mans nie, Suid-Afrikaanse mans, het erken dat hulle al 'n vrou verkrag het. En nou verkrachting is nie 'n sexual act nie, is 'n act of power, of violence, of dominance. 59% van alle Suid-Afrikaanse vrouens was al verkrag. So please, deal with your emotions. Praat met 'n ou daar by die werk. Net daai een vlammetjie wat jy kan aansteek daar by die werk. Net daai een ouetjie wat jy mee kan praat, kan 'n groot verskil maak. 1 uit elke 4 vrouens in die wêreld word verkrag. % van vrouens in Suid-Afrika is 'n bietjie hoër, ek kan nou nie onthou nie, maar in die wêreld. 38% van vrouens wat vermoor word deur hulle mans of hulle partner vermoor. In die 2001 tot 2002, 12 met die Irak-oorlog is daar 6488 Amerikaanse soldate gedood. In daai selfde tydperk in Amerika, van 2001 tot 2012, was 11.766 vrouens deur hulle partners vermoor. Dubbel meer as wat die oorlog doodgemaak het. So ek wil vra, manne, deel met julle emosies, and please, love us. Don't kill us. Love us. Ons is die swakkere, but please, love us. Your wife was a gift from God. Delight yourself in your wife. Take pleasure in her. Spreuke sê, dit is sy wat die boring in jou daaglikse eentonige lewe laat verdwyn. So please, love her. My man het gelukkig nie 'n boring lewe nie. Amen. Ek ons kan Hanna weer 'n mooi hande klap gee. Dit is interessant om so na jou te luister, my vrou, hoor. Pragtig. Ek en Hanna het nie met mekaar gedeel wie praat oor wat nie. Ons doen dit nooit nie. Sy is onderaf en ek is onderaf. En ons kom bedien en dit is baie interessant dat sy bedien het. Ek gaan in 'n heel geopenbaarde geestelike vlak insny oor presies dieselfde. En ek sou ook die tyd dophou, maar nie, ek respekteer u, ek weet julle werk môre vroeg, so ek gaan julle nie lank hou nie, ek gaan net doen wat ek afgesonder het. Ek gaan vir julle lees, ek weet julle het nou nie julle Bybels gebring nie, of die wat gebring het, kan wel saam lees, baie bekende gedeelte, en dit is in Efesiërs 5,
vanaf die 22ste vers. 22ste vers gaan oor die vroue, so ons gaan nou nie daaroor om nie, want ons is hier vir 'n mannesaak. Is ek reg? Is hier vir 'n mannesaak. Dan ons preek vir vrouens nie, want hier is die een vrou, die al hoop die een wat hier was. So dit help nie ons preek vir vrouens nie. Ek lees dan vir u vanaf die 23ste vers. Hy sê, want die man is die hoof van die vrou. En nou sê hy, soos, sê gou hard, soos Christus ook hoof is. Ek wil jy moet vinnig hierso snap, en ek gaan nou 'n bietjie vinnig praat, want dit gaan nou net oor tyd om julle te respekteer. Hierso kom die skrif vinnig en hy vergelyk die man met Christus. Ok, daar's een uit daaroor. Soos Christus ook hoof is van die gemeente, en hoor hierdie stelling wat hier gemaak word, ek gaan net hieroor praat, en hy, Christus, is die verlosser van die liggaam. Was Christus nie daar nie, was die liggaam nie in verlossing nie. Omdat Christus daar is, het die liggaam verlossing, redemption, deliverance. Met ander woorde, daar is 'n faset van 'n vrou, wat moet losgemaak word deur 'n man. En as die man nie in 'n sekere vlak van gees is nie, kan die vrou nie loskom nie. En daarom het baie vrouens vandag in die graf, omdat die man geestelik nie by plek was, om los te gemaak het nie. Want hy sê, soos Christus dit gedoen het, so moet ek en jy dit doen. So, die bediening gaan van die man, en sy roeping, baie dieper en ernstiger, is wat Hanna net ligtelik, baie aangenaam vir ons gebediene, dat die vrou graag liefgehad wil word. Daar's groter redes, liefde is God. Jy moet onthou, God gee nie liefde nie, hy is liefde. Met ander woorde, 'n vrou wat 'n wese is wat liefde soek, sy soek eintlik God. Maar God is nie, ons weet hy is in die hemel, hy is nie, maar God het jou gegee as 'n beeld van God. So sy gaan jou soek om lief te hê, maar sy soek die God binne in jou. Amen. Praat, kom ons lees verder. Vers 24. Maar soos die gemeente nou, daar is die man en die vrou en die familie nou saam, in Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans onderdanig wees. 'n Vrou kan net onderdanig wees as 'n man van God is. As 'n man nie 'n man van God is, sê die skrif hoef 'n vrou nie onderdanig te wees nie. En ek weet, u wat nou dalk nie 100% die Here dit nie kan nou met my verskil. Jou verskil sê niks teenoor wat God sê nie. God se woord is ja en amen. Nie my of jou woord nie. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad het, hoor nou hier, en, homself daarvoor oorgegee. He delivered himself. Hy het homself ontledig om die bruid te kan kry. Dis wat Hanna net ook sê, raak van jou ego ontsla, sodat jou vrou jou in die hande kan kry. Want terwyl jy 'n manlike ego het, kan sy nie naby jou kom nie. Dis ook waar frustrasies in die huwelike is. Verkeerde goed. En onthou altyd hierdie negatiewe goed, as dit manifesteer, is die huwelik nie happy nie. En dit bring, en dit change, hoor mooi, dit change die karakters van 'n vrou. Nou kan ek en jy baie vinnig wees om sê, maar 10 jaar terug of 3 jaar terug, toe ek getroud was, sy nie so nie. Sy het so geword. Jou optrede het dit veroorsaak. As jy waarlik man van God was hy 'n dubbele groter seun as wat sy is. Maar omdat jy op verkeerde plekke en verkeerde dinge konsentreer, het sy gechange. En nou laat jy aan nie meer nie. Jy is die rede daarvoor. Die skrif is onvermydelik dat daar struikelblokke kom, maar weet diegene deur wie dit ontstaan. Soos ek en jy verkeerde lewe of 'n ding doen teenoor die vrou, dit change haar negatiewelik.
kom daai vloek, daai sonde oor my en jou's man, nie oor haar nie. Soos ek dit goed verstaan. 'n Manne, ek gaan nou kan deel van die gees, dat ek net goed klaar lees, ek kan deel van die gees. Ek wil jy moet vanaand verstaan, ons roeping is ernstiger as wat ons dink. Is baie dieper as wat ons dink. As ek en jy ons roeping reg verstaan, hoor mooi, as ek en jy ons roeping reg verstaan, ek maak nou 'n stelling hier, change die seën van die Here oor ons. Amen. As ek en jy doen wat God wil hê ek en jy moet doen, sal ons in alle opsigte maksimaal geseënd wees. Amen. En voorspoedig wees. Kom as jy maar die tyd op ons sê, as ek te lank kan stop, ek hoor, jy weet hoe laat werk julle. Manne, julle met julle eie vroue lief hê soos Christus ook, hoor jy homself al vergeet. Vers 26, hoor nou mooi, hy delivered himself om hierdie vrou wees, dit te heilig. Nie om haar probleem te maak nie, om haar blessing te maak. Ja, nee. Te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. Hanna het net dit mooi gesê ook. Wat praat die vrou? Sê vir die vrou, sy wil into your face wees. Deur die praat, change jy haar wese. Van 'n negatief na 'n positief. Dis wat die skrif hier sê. Hieroor kan ek vreeslik baie diep dinge sê. Sodat die gemeente, omdat heilig, as ek waar is, nou vers 27, sodat die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek, of rimpel, of iets dergeliks. Nou baie interessant, soos ek sê, ek en Hanna het nie met mekaar gedeel nie. Sy net nog sê, into die face wees, nee? Wat, the front piece. Hoor net wat sê die skrif hier. Sodat hy die gemeente voor hom, hier's front piece, voor hom kon stel, verheerlik, sonder 'n vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. Die vrou se karakter, haar temperament, haar liefde, haar optredes, haar alles, gaan alles afhang hoe jy haar behandel. Ja, waarheid. Hy het homself oorgegee, gedeliver. Hy het hom geniks, sodat sy maksimaal heilig voor hom mag wees. Soos ek en jy van ons strooitjies afklim, en van die macho beeltjies ontsla raak, kan die vrou weer die aangename wese word, waarop jy verlief geraak het. Ja, halleluja. En sal sy beter en beter word. Moenie dink, man, kan ek gou reguit praat, 'n penis tussen jou bene maak jy nie 'n man nie. Moenie dink, dit gee jou gesag, en dit gee jou gesêry en autoriteit nie. Onderwerping aan God gee jou autoriteit. Beeld van God, dit gee jou gesag. Anders is jy maar net 'n lawaaierige leë blik geraas. Jy kan ons vrouens raas, vir mans jou sterk tussen jou bene. Vers 28. So behoort die mans hulle eie vroue lief te hê, soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het homself lief. Ek gaan nie alle versies los, of laat ek net gou die ander een lees, want anders gaan ons oor te veel goed praat. Net hierdie 32. Hierdie verborgenheid is groot. Met ander woorde, hierdie is 'n verborgenheid waaroor ek praat. Hierdie man en vrou eening wees is 'n verborgenheid. Hy sê dit is 'n baie groot saak. Hy sê ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. Met ander woorde, soos Christus met die gemeente, so moet die man met die vrou wees. Kom ons my gevra, praat oor die man se rol, en dan meer spesifiek in hakkies het hy gesê, ontdek jou identiteit in Christus. Nou ek wil dit so 'n bietjie verder vat,
Identiteit kan nie net in Christus wees, dit gaan op 'n probleem afstuur. Hy moet in en deur. Baie belangrik. Ek gaan nou vanaand vir u 'n paar goed sê, wat ek glo, iemand anders nog nie vir jou gesê het nie. Of jy nog nie gehoor het nie. Maar ek wil met vrymoedigheid vir jou sê, en hierdeur praat ek nie groot nie, wat ek vanaand vir jou sê, lewe ek. Ek kan my vrou agter my rug gaan vra, hier sit 2 seuns van my hier, ek kan my dogters ook gaan vra. Ek lewe dit, ek praat nie net nie. Ek wil by jou 'n ding tuis bring, wat ek glo manne nie verstaan en nie snap nie. Volgens die Bybel aan die een kant, die Bybel bevestig hierdie saak wat ek sê, met 'n legio van skrifte, en aan die ander kant as ek uit die Bybel uitklim, en ek kyk na manne, en ek kyk hoe lewe manne, en ek hoor wat praat manne, en ek hoor hoe redeneer manne, en ek kyk na manne met hulle huwelike, ek kyk na manne met hulle vrouens, ek kyk na manne met hulle kinders, dan besef ek die Bybel praat die waarheid. Naamlik, hoor mooi, Satan se grootste target is die manne. Maar manne snap dit nie. Die heel grootste target, sy einddoel, is die manne. Want as die man val, val die huis. As die huis geval het, is daar 0. Dit beteken hy het oorwin. So, Satan se hele modus operandi, nou moet u hierdie ding verstaan, om julle wat nou by die myne werk, om uiteindelik by die swart goud uit te kom, wat doen julle net nie als? Hoeveel miljoene word nie net gespandeer om eventueel kolle uit te haal nie? Satan presies dieselfde. Hy doen al sy hele modus operandi. Kyk na, you name it, al die sonde waarna jy kan dink, al die verkeerde goed waarna jy kan dink, al die goed is, alles net modus operandies, om eventueel die man uit te haal. Dis primêr. En die Bybel bevestig wat ek sê. Jy kan dit in Genesis 1 al gaan lees, jy kan dit in Matteus lees, jy kan dit in die boek Hebreërs lees, en dan kan jy dit ook in Openbaring kry. Baie dankie, Dawie. Dit gaan my baie help. Man van onderskeiding. So, ek het baie skrif, ekskuus, bevestiging. Die man is die hooftarget van die Satan. Gaan gou 'n paar diep goede met julle praat hieroor. Heel eerste, waarom is die man die hooftarget? Snap jy dit? Omdat hy deur God geskape of geformeer is. Luister, dit beteken, of laat ek het so uitdruk, jy is die hooftarget, snap jy die ding, want jy het dit nog nooit gehoor nie. Omdat jy deur God geskape of geformeer is om, sê om. Hier gaan dit nou, hier kom 4 goed wat jy nog nooit gehoor het nie. Jy is deur God geskape om, nommer 1, 'n tipe van God self te wees. Nommer 2, 'n tipe van Christus te wees. Ek het dit nou vir jou daar gelees. Nommer 3, om 'n tipe van die hoof van die liggaam te wees, waarvan nie een van julle iets weet nie. Nommer 4, om 'n tipe van die hoof van die huis te wees. God het jou geskape, met ander woorde, jy's 'n Godwese. As ek reg sê, jy's 'n Godwese. Jy's nie 'n flop nie. Jy pa maar se lekker kry wat gemaak het dat jy hier is nie. Jy's 'n Godwese. God het jou geformeer.
Genesis 1:26, Genesis 2:7. En jou asem, in jou neus die asem van die lewe geblaas, en so het jy 'n lewende siel. Kom ons moet weer vir ons om aan dit praat, julle oor die Genesis 1 mense, hoe verskil hulle van die Genesis 2 mense? Maar omdat God jou gemaak het, en omdat jy, luister maar, het jy nie net gemaak, as sommer 'n wese nie, het jou gemaak, ek herhaal dit, dan gaan ek aan, het jou gemaak, as 'n tipe van God self. Snap hierdie ding? Het jou gemaak as 'n tipe van God self. Het jou gemaak, nommer 2, as 'n tipe van Christus self. Nommer 3, het jou gemaak, as 'n tipe van die hoof van die liggaam self. Het jou gemaak, nommer 4, as 'n tipe van die hoof van die huis, priester, profeet, koning, van die huis. Met ander woorde, 'n man is 'n Godwese. 'n man is 'n produk van God. Snap julle dit? Ja. Luister mooi ons kan by sekere winkels loop, of ons kan by sekere huise kom, en net rondloop, en dan sien ons sekere goed, dan weet ons, as ek hierdie nou vat en omdraai, dan staan daar made in China. Is ek reg? Nou snap hierdie ding. In die geesteswêreld werk dit presies dieselfde. 'n man in die geesteswêreld is 'n beeld van God self. Want jy is geskape na sy beeld. So die hele geesteswêreld, nou praat ek van die demoniese geesteswêreld. Ons praat van die negatiewe geesteswêreld. Die negatiewe geesteswêreld sien, as hy 'n man sien hy, made by God. Luister mooi, en dit beteken, nou, enige een wat in die geesteswêreld, enige demon, en ek praat spesifiek van demone wat wil konsentreer gou vanaand nou. Wanneer 'n demon sien, en hy sien, made by God, dan verstaan hy, hierdie wese word gereken as 'n bonatuurlike wese. Kom maar, hoor wat ek sê. Hy word nie gereken as 'n papper nie. Hy word nie geen wat gereken as uit die huis uit weghardloop as daar stryd en moeilikheid kom en gaan syp ontdronk om van die probleme ontslae te raak. Hy geesteswêreld sien jou as 'n man van gesag. Hy sien jou as 'n God van autoriteit. Hy sien jou as 'n God van oorwinning. Dis hoe die geestwêreld werk. Want made by God, after his own image, in his likeness. So dis wat die geesteswêreld sien. Hulle sien Godwese. En dan reken hulle, daar is gesag. Daar is autoriteit. Daar is heerskappy. Daar is oorwinning. Daar is 'n wese, as hy sy mond oopmaak, is daar 'n verandering van atmosfeer. As hierdie wese, as hy praat, kan hy totaal alles omruk en omdraai, want hy is gemaak na die beeld van God. Hy is 'n Godwese. Maar manne wil nie hierdie goed hoor nie. As ek vanaand hier tussen met ons sê, julle geskop wees. Manne wil nie hierdie goed hoor, kom ek praat gaan met julle dink manne. Kyk mooi, ek gaan sommer nou hier uitdrukking gee. Manne lyk titiesuig. Verskriklik baie. Manne wil nie waarheid hoor nie. Daarom lees manne min Bybel. Want hulle is bang, hulle kom op waarhede af. En daai waarhede gaan hulle oortuig. En dan voel hulle skuldig. En dan beroof daai waarhede hulle van hulle integriteite. En dan maak daai waarhede hulle voel hulle so flop. So manne like nie om die Bybel te lees. Daarom lees hulle nie die Bybel nie. Daarom weet vrouens meer van die Bybel as 'n man. Want die vrou is gemaak. Luister mooi, God het jou geformeer of geskape. Die vrou is gemaak.
that's why I see so Frampies. Sy soek liefde. En ek kan net vir jou sê, God is liefde. Maar as 'n geesteswet wat sê, as die hele demoniese wêreld jou sien, sê hulle made by God, and that means full of love, full of passion, full of mercy. Maar manne wil nie die goed hoor nie. Hulle hou van titie suig. Kom ek help jou gou. Ongeag jou kinderjare, ongeag die stryd in die hel wat jy deurgegaan het. Ek gee nie om hoeveel ander mans het jou as man verkrag. Ek gee nie om hoe sleg was jy behandel nie. Ek gee nie om hoeveel mense het met jou getrap en jou hele menswees, jou integriteit vernietig en verneder nie. Dit het zero uit te waaie oor wie jou gemaak het. Kom, gats. Ek sê, kom, gats. Dit is zero uit te waaie wie jou gemaak het. Al die rabbies waarvan jy na verwys het agterna gekom. Nadat God jou 'n gesag gemaak het, jou autoriteit, luister mooi, ek herhaal, hy maak jou in 4 tipes. Hy maak jou soos God, 'n tipe van God, 'n tipe van Christus. Hy maak jou 'n tipe van die liggaam. Hy maak jou 'n tipe van die hoof van jou huis. Hierdie tipes beteken, hulle kan skep wat hulle wil skep. Hulle kan maak wat hulle wil maak. Hulle kan doen wat hulle wil doen. En die oppergesag, die bonatuurlike, is op hulle, in hulle en met hulle. Maar manne hou van titie drink. Want as hy die waarheid hoor, kan niemand hom nie jammer kry nie. Dis 'n waarheid. Dis waar. So hy wil nie die Bybel reg lees nie. Hy wil nie die Bybel reg verstaan nie. Want terwyl hy hamer op wat deur en met hom gebeur het deur die jare, kan hy titie drink. Maar as hy die waarheid hoor, dan moet hy wakker word. Dan moet hy opstaan. Dan moet hy sê, ek is 'n autoritaire wese, deur God geskape, na sy beeld en na sy gelykenis. Met ander woorde, ek vat die verlede, ek vat al hierdie negatiewe goed, ek trap hulle en ek heers oor hulle, want groter is hy wat in my is, wat al hierdie leuns. Wat ek dacht, maar mans wil nie die goed hoor nie. Hulle hou nie van dit nie, maar hulle hou van titie drink. Solank hulle 'n skouertjie het om op te lê. Solank daar iemand is wat sê, hy, ek verstaan. Hy, ek kry jou so jammer. Luister, ek gaan aan. Al die goed het geen invloed op wie jou geskaap het. Die een wat jou geskaap het, het besluit, jy is 'n tipe van homself. Jy is 'n tipe van sy seun. Jy is 'n tipe van die hoof van 'n liggaam. So nou praat oor die liggaam. Jy is 'n tipe van 'n priester, 'n profeet, 'n koning, amen, 'n leier, 'n oorwinnaar. God het so gebesluit. Manne raak vatbaar vir waarheid. En breek met leuns. Hou op die suig en drink die woord. Dat ons kan opgroei en beelde van God kan word. Autoritaire wesens. Die geesteswêreld, ek wil jou gou nog help. Die geesteswêreld, as hy 'n man sien, dan weet hy versigtig, want hierdie man kan skep. Hierdie man het 'n gesag. Want luister, as jy 'n foto uitdraai om sê, made by God. Tell your neighbor, I'm made by God. I'm made after his image.
En is die manne wat vra sê, ek wil begin glo, of ek wil begin oorgee, om te wees wat God my gemaak het, om te wees. Maar die probleem, mans geniet aandag. En vir daai rede sal hulle die waarheid goed baie sê en die leuns gryp. Want terwyl hulle die leuns gryp, het hulle verskonings. As hy die leuns los, besef hy nou het ek 'n roeping. Nou het ek 'n bediening. Hoor mooi, as hy die leuns los, weet hy, nou het ek nie meer verskoning om nie te bid nie, om nie Bybel te lees nie. Mooi het Hanna gesê, vrouens soek 'n man met salwing. As die gees wêreld, nou jy kan kyk en sien my by God, dan gaan jou frontpiece dit op meer weet. Ek sê, dan gaan jou frontpiece. Vrouens verwag nie, jy moet iemand wees wat tou opgooi nie, negatief praat van die môre tot die, you been made by God. How can you speak negative? All authority, all dominion, all victory is given unto you. How come? So negative. Nou verstaan jy nie, waarom raak jou vrou môre siek nie? Verstaan jy nie waarom kom jou vrou in allerhande kwale nie? Want jy verstaan nie, jy is gemaak in die tipe van die hoof van die liggaam. Hy het gaan 'n prys betaal om my en jou wat sy vrou is, los te koop, te genees, te verlos. Amen, vry te maak. Net so dat jy as 'n man aangestel om jou frontpiece in goeie gesondheid te hou. Baie van julle se vrouens is siek, omdat jy die salwing het nie, die autoriteit het nie. Want waar daar nie autoriteit is, waar daar nie salwing is nie, floreer die vyand se werke. Want vir wat moet hy bang wees? Hier is 'n mooi made by God, but is empty of the inside. There's nothing in the inside. It's only a shell. Of ek vat die leuen en ek leef met die leuen, of ek vat die waarheid en ek leef vir die waarheid. En ek word 'n man na die hart van God. Ek gaan klaar maak met 2 versies. Jy moet dit onthou. Die vyand weet, as hy die man laat val, val die hele huis. Snap hierdie ding? Die vyand weet, as hy die man hou om 'n leuen te glo, is die hele huis in 'n leuen. Hulle kinders en kleinkinders. Ek wil jou help, voor ek gaan na 2 ander skrifte toe. Ek wil iets mee help, snap hierdie ding vanaand. Gee nou siel in jou hand. Ek sê, alles wat met jou gebeur het in jou lewe, het niks uit te waai wie jou gemaak het nie. You are an original. You are a supernatural being. Because you made after his own image. Wie snap dit? Manne, God het bepaal, jy's 'n gesagsfiguur. Jy's 'n autoriteitsfiguur. God het bepaal wat by hom is, wat by sy seun is, en wat by die verlosser van die liggaam is, en wat by die hoof by die huis is, dit belê hy binne in jou as man. En hy wil hê, dit moet manifesteer, maar dit kan nie, terwyl jy die leuen vashou nie, terwyl jy die titel sê. Ek help jou. Snap hierdie ding nou.
Snap wat ek nou sê? Al hierdie ondervindings wat jy in die lewe gehad het wat negatief was. Kom ek wees meer persoonlik. Al hierdie wat jy voel is 'n swakheid. Ek kan nie sonder hierdie drugs, of ek kan nie sonder hierdie dit, of ek kan nie sonder hierdie dat. Hierdie wat jy dink is 'n swakheid. Luister mooi, dis alles demone. Dis alles demoniese geeste. Dis alles vloeke. Ek wil nie met die waarheid hoor. Dis alles bindinge van die Satan. Vir een rede op jou gestuur. Om jou weg te kry van die beeld. Om jou weg te kry van die salwing. Om jou weg te kry van die heerskappy. Hy weet, Satan weet, God het jou gemaak om 'n blessing te wees. Satan weet, manne, snap hierdie ding. Daar sy beeld gemaak beteken, soos hy in een oomblik kan skep. Snap jy dit? Soos hy in een oomblik 'n omstandigheid kan omdraai. So weet hy wat jou gemaak het. Hy het dieselfde gees. Hy het dieselfde autoriteit. Luister, in al hierdie demone, al hierdie vloeke, al hierdie bindinge, wat jy noem as 'n swakheid en is versoekings, en jy kan nie hieroor oorwin nie. Dis alles leuns. Maar al die leuns weer, as jy dit snap, soos hulle in een rigting nou gekom het, sal hulle in 7 nuwe rigtings wegvlug. Wie hoor wat ek sê? Sal hulle in 7 nuwe rigtings wegvlug. Want hulle weet, wat hulle by jou is, het hulle nie eers eintlik 'n reg om by jou te wees nie, want jy is 'n tempel van die lewende God. Maar hulle weet, jy glo 'n leuen. Daarom bly hulle as 'n leuen by jou, met een saak, met een doel voor oë, om aan die einde jou te verwoes. Jou hel toe te stuur. En dis wat dit gaan doen. Gaan jou hel toe stuur, dis die motief. Om jou in die hel in te kry. Maar God het jou 'n man gemaak. Hoor, sê vir jou as jy God het jou gemaak. Sê vir jou as jy 'n produk van God. Mag ek vra, wie bly hy 'n product of God? Is daar iemand wat God 'n lofoffer wil gee? Wat is dit dankie? Ek is 'n produk van die lewende God. Halleluja. I'm the image of a loving God. Amen. So net vir 'n oomblik nog. Met ander woorde, al julle leengeeste, al julle demone, al julle vloeke, al julle bindinge, ek sien langer julle asblik nie. Amen. Ek sien langer julle asblik nie. Wat dink jy is ek om my so te wil verkrag? Jy vat my hele beeld van my al weg. Jy vat God se autoriteit van my al weg. Jy vat God se seëninge van my al weg. Jy vat God se heerlikheid van my weg met al hierdie leengeeste. Maar ek is nie langer 'n asblik van julle nie. Ek staan vanaand as 'n offer, as 'n tempel vir die lewende God. Halleluja. Ek gaan gou hier vir jou lees, hoor mooi. Wat sê vers 23? Ek wil net gou vinnig ietsie oor vers 23 en 25 sê. Want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook hoof is van die gemeente, en hy is die verlosser van die liggaam. Manne, jou vrou sou liggaamsoorwinning. Jou kinders wat deel is van die liggaam, seëninge in hulle liggaam, seëninge in hulle alledaagse lewe, hang van jou autoriteit af. Hang van jou salwing af. Hou op sê hulle reg groot gemaak, is nie nou meer my saak nie. Hou op 'n leen glo.
God sê jy's die verlosser van die liggaam. Soos jy die regte verlosser gelewe het. Hoor wat sê my vrou? My kind was voorskool, ek bid vroeg in die oggende. As sy hoor pa bid in die sitkamer, want ek het altyd daar het ons nog plate gehad. Wat ja, plate, nee. Dan kom kruip sy my onder my en dan lees sy onder my tot ek klaar gebid het. Vandag raak ek 'n salwing. Gee haar maar, dan hoor jy iets met God kontak. Dis waarvoor God jou 'n man gemaak het. Dat die kinders by jou salwing moet leer. Nie negatiewe spreuke nie. Luister mooi, ek gee nie om wat is die toestand in die huis nie. Ek gee nie om wat is die finansiële krisis nie. God het jou 'n man gemaak om. Hy het jou 'n salwing gegee. Hy het jou 'n wysheid gegee. Hy het jou 'n kennis gegee om daai negatiewe toestand in een oomblik om te kan draai. Kom ons lees gou vers 25. Kom ons dan maak het klaar. Tyd weg. Manne, julle moet julle eie vrou lief hê soos Christus ook die gemeente lief gehad het en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, dat hy dit gereinig het met die waterbad in die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek, rimpel, iets dergeliks, maar dit te heilig en sonder gebrek sou wees. Volgens die woord, as ek en jy as man reg glo, sal my vrou en my kinders geen gebrek hê. Pastoor, ek ken nie die tyd waar ons lewe nie, man, ek sien koekoes nie, ek ken die tyd. Maar hierdie tyd het niks uit te maak met wie my gemaak het. Die omstandighede het niks uit te maak wie my geformeer het nie. Wie gebesluit het ek so man nie. Amen. Luister, waar 'n pa in 'n salwing staan, waar 'n pa in 'n verhouding met God staan, het die kinders sekerheid. As die kinders positief oor môre, glo hulle môre, is hulle lus vir môre. Want ek kan by pa hoor, daar's hoop. Terwyl by God is daar hoop. Mag ek vanaand vra, wat 'n man sê, ek staan met 'n leuen. Ek staan met 'n leuen. Vanaand wil ek weet wat God my voorgeroep het. Die hele klop hande opgegaan, die gaan staan voor 'n ander man en sê ek staan met 'n leuen. Ek gaan nie meer tities hyg nie. Ek gaan oopmaak vir God se salwing. Ek gaan oopmaak vir God se krag. Ek gaan oopmaak vir God se heerlikheid. Luister mooi, die Bybel kan nie lieg nie. Die Bybel is ja en hy is amen. Manne, Hanna het iets net baie mooi gesê. Ek wil hê dat julle almal dit goed moet gaan met julle. Dis ook my hart. As ek nie dit wou hê nie, so ek julle klomp wou vertel het vanaf. Soos die Satan jou klomp altyd sê. Soos ek jou ook 'n klomp wou sê. Maar omdat ek wil hê jy moet snap, God het jou man gemaak. Jy het gesag. Ek gee nou wat sê jou verlede nie. Ek gee nou wat sê die ondervindings wat jy deurgegaan het nie. Ek gee ook nie om wie jy vertrap en wie jy vraag nie. God het jou gemaak as 'n tipe van God. Sy seun, die verlosser van die liggaam en die hoof van die huis. Wie glo vanaand? God kan in een oomblik my herstel. Jy wat dit glo, hou jou hand daar. Vader, U sien nou al hierdie hande. U sien nou al hierdie hande. En dis U alleen wat elke man nou kan change. En ek wil in U elke leengees bestraf wat hierdie mans beroof van oorwinning. Wat hierdie mans beroof van seëninge van God.
gunste van God in hulle lewe. Want hierdie mans beroof van heerlikhede van God in hulle lewe. En ek bid vanaand, herstel hierdie mans. Oorwinning vir elke man, seën vir elke man. En ek wil u roemryke seëninge oor al hierdie mans losmaak vanaand. Ek wil hulle werke vasmaak. Ek wil hulle verhogings vasmaak. Ek wil hulle finansies seën. Ek wil hulle huishoudings seën. Ek wil hulle gesondhede seën. Tot u lof en tot u eer. Dankie dat u nou vergewe. Dankie dat u nou vergeet en dat u 'n nuwe karakter en nuwe autoriteit vir elkeen van hierdie mans gee. In die naam van ons ewige God. Amen. Die Here seën julle. Baie dankie. Ek wonder of ek die vrymoedigheid kan vat of ons net 2 minute net bietjie wil sê oor die verskil tussen die mense en Genesis. Ek wil net hê ons wil die manne so bietjie nuuskierig maak. Is dit reg? Is jy reg daarmee? Ja. Net so 2 minute. Dan gaan ek by die volgende keer wanneer ons weer 'n mannediens het, dan gaan ek pastoor vra dat hy vir ons bietjie daaroor bedien. Asseblief pastoor, ek vat nou die vrymoedigheid. Ek mag mos. Dis op die spot nou. Ek gelees die eie Bybels net om te bevestig ek praat nie nonsens nie. Die Genesis 1 mense was, en God het gesê, laat ons mense maak. Die hele Genesis 1 skepping was gespreek. En God het gesê, nee. So hulle is allemaal gespreek. Maar die Genesis 2, hier vanaf vers 4, as ek reg is na 7 en 8, 9 en 10 toe, het hy 'n ander groep mense gemaak. Dis nie dieselfde groep mense nie. Hy het hulle geformeer in die stof van die aarde. Die tweede vers sê, en toe het hy in hulle neus die asem van die lewe geblaas, toe word daai groep mense lewende siele. Die Genesis 1 mense was nie lewende siele nie. Is dit genoeg? Is dit julle nuuskierig? Wie ken Genesis 6? So iets van die Genesis 6, of net so vinnig gevraag. Niemand nie. Wie, kom ek quoteer het gou. Hy sê daar in die seuns van God het gesien na die dogters van die mens. En toe is wie gebore? Reëse. Nou jou katholieke demoniese teologie sê dat die engele van God het met die vrouens van die aarde seks gehad, toes reëse gebore. Dis waarmee ons almal in daai teologie geleer. Dis alleen uit die put van die hel uit. 'n engel het nie 'n penis nie. Ek sal daai vraag vir jou antwoord wanneer Genesis 1 en 2 by mekaar het sien.